Yeah.
Goedemorgen, baie dankie vir die voorreg om vanochtend weer saam met u te kan wees. Ek het die vorige keer wat ek gepreek het by u was, denk ek tweede sondag in Koninkrykstyd, hoewel ek op daai stadium al gedog het, ons trek al by sewende sondag, dalk onthou u dit, maar ek skat dis die probleem met corona tyd, mens verloor bietjie tred van tyd. Nou ek weet nie eintlik waar ons vandag trek nie, maar ons is ver diep in Koninkrykstyd en so baie dankie dat ek weer op hierdie manier saam met u kan wees. En ek glo en vertrou dat die Here vanoggend ons saam wees sal seën. Kom ons sit so en dan raak ons stil. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God, ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Here, wanneer ons na die woord oopmaak, en daaruit lees, vra ons dat U dit vir ons sal oopsluit. Here, dikwels het ons die behoefte om dit wat daar buite is te vergeet en net te fokus op wat hier tussen ons nie aan die gang is en net te fokus op die teenwoordigheid, maar dit werk dalk as ons in 'n kerkgebou sit. Maar wanneer ons elkeen by die huis sit, agter 'n rekenaarskerm, is dit baie moeiliker. En Here, miskien is dit goed so, want dit is nie asof wanneer ons in 'n kerkgebou sit, U daar is en nie buite is nie. En dit is nie asof ons altyd na die kerkgebou toe kan ontvlug nie, want ons het U juist nodig daar buite, in die wêreld daar buite met al sy worries en al sy goed wat skeef loop. So Here, miskien is dit goed dat ons allemaal in ons eie huise bid en herinner daar word aan die feit dat U ook daar is. Dat U ook in die lewe daar buite met al sy worries, of eintlik dat daar nie 'n buite en 'n binne is nie, maar dat U oral is. En dat U oral saam met ons die pad stap. So Here, wanneer ons uit die woord lees, vra ons dat U woord vir ons sal oopsluit. En vir ons in hierdie wêreld waar daar nie 'n buite en 'n binne is nie, U woord vir ons verstaanbaar sal maak. Amen. Ek lees vir u weer eens uit die vertaling wat op die Bybelgenootskap se webwerf beskikbaar is. Ek gaan baie van hierdie storie lees, maar ek gaan daarom nie die hele hoofstuk lees nie, maar dit is nog steeds 'n lang storie. Jakob het gewoon in die land waar sy vader 'n vreemdeling was, in die land Kanaan. Hier volg die familiegeskiedenis van Jakob. Josef was as 17-jarige seun 'n skaapwagter by die kleinvee saam met sy broers. Hy was as jong seun saam met die seuns van Bilha of Bilha en Zilpa, sy pa se vroue. Josef het vir hulle pa die slegte gerugte oor hulle gebring. Israel was lief vir Josef, meer as al sy ander seuns, want hy was vir hom die seun van sy ouderdom. Hy het vir Josef 'n lang rok met moue gemaak. Sy broers het opgemerk dat hulle pa lief was vir hom, meer as vir al sy broers. Hulle het 'n weerstand in hom gekry en kon nie vriendelik met hom praat nie. Josef het 'n droom gehad, en hy het dit vir sy broers vertel. Hulle het toe nog 'n groter weerstand in hom gekry.
Hy het vir hulle gesê, luister asseblief na die droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerbe te bind in 'n stuk land, toe my gerb skielik regop kom en ook bly staan, en kyk, julle gerbe kom toe daar rondom myne saam en buig diep voor my gerf. Sy broers het vir hom gesê, gaan jy regtig oor ons koning wees? Gaan jy regtig oor ons heers? Hulle toe nog 'n groter weerstand in hom gekry, weens sy drome en sy woorde. Hy het nog 'n ander droom gehad en hy het dit vir sy broers vertel. Hy het gesê, ek het sowaar weer 'n droom gehad. Kyk, die son en die maan en 11 sterre het diep voor my gebuig. Toe hy dit vir sy pa en sy broers vertel, het sy pa hom tereggewys en vir hom gesê, wat is hierdie droom wat jy gehad het? Moet ons, ek en jou ma en jou broers, regtig kom en teen die grond diep voor jou neerbuig? Sy broers was afgunstig op hom, maar sy pa het die saak in gedagte gehou. Sy broers het gegaan om hulle pa se klein vee by Sichem te laat wei. Toe sê Israel vir Josef, laat jou broers nie die vee by Sichem wei nie, kom dan stuur ek jou na hulle toe. Josef het hom geantwoord, dis goed so. Hy sê toe vir hom, gaan kyk asseblief of dit goed gaan met jou broers en met die klein vee, en bring dan vir my nuus. So het hy met die vallei by Hebron gestuur, en hy het by Sichem aangekom. Een man het om daar gekry, kyk, hy was aan die ronddwaal in die veld. Die man vra toe vir hom, maar wat soek jy? En hy het geantwoord, ek is op soek na my broers, sê my asseblief waar hulle die vee laat wei. Die man sê toe, hulle het die vanaan weggetrek, want ek het gehoor, hulle sê, kom ons gaan na Dothan. Josef is toe agter sy broers aan, en hy het hulle by Dothan gekry. Hulle het hom van ver af gesien. En voordat hy naby hulle was, het hulle arglistig teen hom saamgespan om hom dood te maak. Hulle het vir mekaar gesê, kyk, daar kom daar die boebaas dromer aan. Kom dan nou, laat ons hom vermoor en in een van die opgaarpitte gooi. Ons sê dan 'n roofdier het hom opgevreet, dan sal ons sien wat word van sy drome. Reuben het dit egter gehoor en hy het hom uit hulle hand gered. Hy het gesê, ons mag nie 'n mens doodslaan nie. Reuben het daarby vir hulle gesê, moenie bloed vergiet nie, gooi hom in die opgaarpit in die woestyn, maar moenie 'n hand aan hom slaan nie. Dit was sodat hy hom uit hulle hand kon red en hom na sy pa kon terugneem. Toe Josef by sy broers aankom, het hulle Josef se rok uitgetrek, die lang rok met die moue wat hy aangehad het. Hulle het hom gevat en hom in die opgaarpit gegooi, die put was leeg, daar was nie water nie. Hulle het gaan sit om brood te eet, en toe hulle opkyk, sien hulle daar kom 'n karavaan van Ismaelite uit Gilead aan. Hulle kamele was gelaai met gom, balsam en hars. Hulle was op pad om dit na Egypte af te neem. Juda sê toe vir sy broers, wat wen ons as ons ons broer vermoor en dan nog sy bloed moet bedek? Kom ons verkoop hom aan die Ismaelite. Ons moenie ons hand aan hom slaan nie, hy is immers ons broer, ons eie vlees. Sy broers het na hom geluister, toe die Midianitiese manne, die handelaars daar verbykom, het hulle Josef opgetrek om uit die opgaarpit gehaal en om vir 20 silwerstukke aan die Ismaelite verkoop. En die het Josef na Egypte toegeneem. Toe Reuben terugkeer na die opgaarpit, kyk, toe is Josef nie meer in die opgaarpit nie. Hy het sy klere geskeer en na sy broers teruggegaan. Hy sê toe, die seun is nie daar nie. En ek, wat gaan ek nou doen? Ek lees net tot sover, want ek aanvaar, jy almal ken die res van die story. Toe ek laas vir jy daar in die gemeente, of dan nou in die kuberruimte gepreek het ons gepreek oor Abraham en Sara. Dit was uit Genesis 1 en dit het gegaan oor die spanning tussen Sara en Hagar. En vanoggend lees ons verder, hele paar hoofstukke verder, dieselfde grote verhaal van dieselfde familie, maar nou is Abraham en Sara dood, hulle seun en skoondogter Isaac en Rebekka is ook al dood. En Isaac en Rebekka se tweede seun Jakob, die een wat sy ouer broer Esau bedrieg het, en wat ook 'n lang loopbaan as 'n bedrieger gehad het, die verhaal gaan nou verder met hom. En hy is nou al ouerig en ons lees van sy tweede jongste seun Josef.
Josef was die eerste seun wat hij bij zijn geliefde Rachel gehad het, Jacob nou. En daarna sou Rachel vir hom ook Benjamin in die wereld bring, maar soos wat dikwijls in daardie wereld gebeur het, dit het, die bevalling het vir Rachel basis doodgemaak. Nou as jy dink dat Abraham en Sarah en Agar se stories was, dat dit vol spanning en avontuur was, dan kom dit nie na by die stories van Jacob en sy kinders nie. Hy het 12 seuns en 'n dogter gehad, die dogter se naam was Dina. Sy het ook nie 'n gelukkige lewe gehad nie. Jy kan maar haar story in Genesis 34 gaan lees. En hoewel sy Josef se suster was, hoor ons eintlik nie weer veel van haar wanneer die Josef verhaal nou hier lostrek nie. Maar vanoggend se verhaal ken ons allemaal baie goed. Dis bekend gemaak, wêreldbekend gemaak deur die musieke blyspel of musikale komedie met die naam van Joseph and his Technicolor Dreamcoat. 'N story wat self in die sekulêre wêreld daarbuiten bekend is en dis geskryf deur Tim Rice en Andrew Lloyd Webber. Laasgenoemde was die komponis van die musiek. Nou ek self het dit nog nooit gesien nie. Kom ons sê nou maar net musicals is nou nie heeltemal my gunsteling genre nie, maar dit is 'n wêreldbekende musical en hoewel dit natuurlik die Josef verhaal aangepas het, het dit hierdie verhaal uit die Bybel wêreldbekend gemaak. Nou in ons wêreld vandag, in ons land vandag, hoor ons baie van disfunksionele gesinne. Ons hoor baie dat een van die groot probleme in ons land is dat daar te veel kinders is wat in huise groot word waar daar net een ouer is. Maar dit sou nog okay gewees het. Die probleem is net daar is soveel kinders wat groot word in 'n gesin waar geen ouers teenwoordig is nie en waar hulle dan moet staat maak op oupas en oumas en ooms en tannies en soms nog verder ver langs se familielede. Nou in Jakob se uitgebreide gesin is dit nie so nie. Hy is teenwoordig op sy manier en drie van die vier vroue wat hy gehad het, sover ek kan agterkom, is nog lewendig. En hulle het byvoorbeeld nie 'n probleem met geld en besittings gehad nie, daarvan het hulle genoeg gehad. Maar hierdie gesin of hierdie uitgebreide gesin was ook maar op hulle beste erg disfunksioneel gewees. Dis die een kant van hierdie gesin se verhaal. Aan die ander kant, as mens hierdie verhaal lees, veral vanoggend se verhaal, is dit baie menslik. Ons herken baie van onsself in hulle. Jakob is liewer vir Josef omdat hy so lief was vir Rachel. En ons almal onthou dat hy eintlik maar net met Rachel wou getrou het, maar toe kom vang Laban om met 'n slap riem en eindig hy op met Lea en Rachel. Josef word voorgetrek met mooie klere. Josef klink soos 'n bedorwe brokkie. Hy dra stories aan oor sy broers. My kinders sal hom noem 'n klikbek. Sy broers is jaloers en hou nie van hom nie en dis totaal verstaanbaar. En in daardie kultuur moet mens net ook bysê was dit baie erger as wat dit vandag vir ons sou gewees het, want in daardie kultuur was dit belangrik dat elke persoon sy plek geken het. Maar Josef het nie sy plek geken nie. En Jakob was deel van die probleem want Jakob het hom voorgetrek en maar Jakob was alouerig en 'n mens kan hom vergewe want met alle respek gesê ons weet ons dat ou mense het mos nou maar hulle geite en hulle voorkeure en hulle swakhede. Ons almal kan terugdink aan 'n oupa en 'n ouma of 'n ouma wat dalk vir ons voorgetrek het. Of dalk andersom ons broers en susters voorgetrek het terwyl ons dan aan die agterspeen moes gesuig het. So alles wat ek tot op hede beskryf het kan ek dink waar wees van enige familie. Niks van dit wat ek tot op hede vertel het, verduidelik byvoorbeeld hoekom hierdie verhaal van Josef in die Bybel opgeneem is nie. En in die deel van die verhaal erken ons onsself en ons families en is dit nie vir ons moeilik om aan soortgelyke situasies in ons familiekringe en ons vriendekringe te dink nie. Wel hopelik is poligamie nou nie deel van die kringe waarin ons beweeg nie, maar in die Bybelse tyd was dit nog 'n ding gewees, was dit deel van die realiteit. Die feit is, ons almal ken verhale of stories uit ons vriendekringe van voortrekkery en jaloesie en bedorwe brokkies
En ons allemaal ken stories wat getuig dat die lewe by tye net eenvoudig onregverdig is. En party mense voorgetrek word en ander nie. Maar in vanoggend se verhaal kom daar 'n ander ding in die verhaal in. En dit is Josef se drome. Nou aan die een kant binne in die verhaal is Josef se drome soort van sout in almal se wonde. Die mannetjie raak nou net al hoe meer astrant. Hy word al hoe meer voor op die wa. En selfs sy pa, in wie se oë hy blykbaar skaars sy voet verkeerd kon sit, voel duidelik ongemaklik met Josef se tweede droom en wys Josef inderdaad tereg toe hy die tweede droom met almal gaan deel. Maar ons wat die storie eintlik ken, ons weet dat hierdie drome belangrik is. Dat die drome God se aandeel in hierdie storie is. 'N God wat weet wat kom en 'n God wat so lank vooruit beplan. Ons probleem is ons weet hoe die storie gaan eintlik loop. Ek kan my nie indink, ek kan nie meer onthou hoe ek die verhaal vir die eerste keer gehoor het, hoe ek dit ervaar het nie. En miskien moet mens kyk as jy dit vir kinders dalk vir die eerste keer vertel, sien hoe ervaar hulle die storie. Maar ek dink, ek vermoed hulle gaan fokus op die onregverdigheid in die storie en die feit dat Josef so voorgetrek word. Maar vir ons is die aap uit die mou gelaat. Ons weet dis God wat homself in hierdie storie inwerk deur middel van hierdie drome. Toe ek hierdie verhaal so lees en die droom element kom in, toe dink ek daar's hierdie storie van Tola van der Merwe. Nou ek weet al sy stories is nou nie heeltemal die tipe stories wat 'n mens met kinders kan deel nie, maar die een is nogal, dis Tola van der Merwe se weergawe van die drie varkies. Dis op YouTube, gaan soek dit maar. Hy vertel so mooi, ja, die drie varkies het daar in hulle strooihuisie gesit en kuier. En toe kom daar, dan sê hy so mooi, toe kom daar hierdie ander ding by. Rooikappie kom kuier by hulle. En so meng hy die twee stories en die mengery van die twee stories dra natuurlik by tot die prettigheid van sy verhaal. Maar soos Rooikappie haarself in Tola van der Merwe se storie van die drie varkies inwerk, so kom God aan die begin van die Josef verhaal en hy werk homself in hierdie verhaal in en hy kom steek op 'n manier sy claim af in hierdie verhaal. En die verskil is natuurlik dat God hoort in hierdie verhaal, maar ek dink nog steeds nie heeltemal dat Rooikappie in die drie varkies se storie ingemeng moet word nie, wel Tola van der Merwe dit met groot vermaak reg gekry het. Die broers en Josef, ag, die broers en Jakob beleef hierdie drome as bedreigend. En 'n mens neem hulle nie kwaalik nie, want hulle ken nie die toekoms nie. Vir hulle gaan dit oor 'n bogsnyter wat droom dat hulle voor hom moet buig. Vir hulle ondermyn hierdie drome hulle posisie in daardie wêreld. Vir hulle is die drome 'n aanslag op hulle gesag. Maar ons wat die storie eintlik ken, ons weet in hierdie drome lê uiteindelik redding opgesluit. Wanneer die hongersnood op sy ergste is, dan skop die werklikheid van die drome in en dan word lewens gered. Die stories vertel iets van God wat weet wat kom. En solank daarvoor beplan. Hy sit planne in plek om eendag te red wat daar te redde is. Ekskuus tog. In die verhaal van Josef het ons die voorreg om vooruit te kan sien, om te kan sien dat dit vir die mense, dit wat in die mense, vir die mense in die verhaal bedreigend is. Ons kan sien dat dit eintlik op die ouend lewegewend gaan wees. Maar in ons eie lewens kan ons ongelukkig nie in die toekoms insien nie. En soms dink ek dis jammer. Ja, as ek die toekoms kon insien, sou ek 10 jaar terug sekere aandele gekoop het.
Capitec, Naspers, Bitcoin. Ik zou niet met de tang gevat het aan Steinhoff niet. Maar ons kan niet die toekomst vooruit zien, nie. Ons niet op die aandelenmarkt niet, maar ook niet in die rechte leven niet. En ons het geen manier om te weten dat of dit wat vandaag voor onze bedreiging inhoud, of dit ook in die toekomst voor ons levengevend gaan worden. In ons leven is ons in diezelfde positie waar Jozef en zijn broers was. Of al dan die broers en die pa Jacob, hulle ervaar die drome as iets uit zijn plek uit, iets wat de bedreiging inhoud vir hulle. En hulle het geen manier om te weten dat dit uiteindelijk vir hulle lewegewend gaan wees nie. Maar waaraan ons vandaag kan vasthou, al kan ons niet die toekomst ken nie, is dat diezelfde God, wat in Josefse tijd vooruit beplan het om in die toekomst levens te red, dat daar diezelfde God ook vandaag met ons in pad stapt. En dat ons vandaag met daar diezelfde God een verhouding kan hebben. Daar die God voor wie Jezus gezegd, Abba Vader. Daar die God naar wie ons opkijkt in nood. Amen. Ja, Heer, ik is dankbaar dat ik niet die toekomst ken nie. Het is maar goed dat hy dit niet aan mensen bekend gemaakt het wat in die toekomst gaan gebeuren. En Heere, dit is waar baie van ons angst lee. Dit is ook in die verhaal van Jozef en zijn broers. Is dit ook waar die broers zijn angst lee, dat hulle het geen idee dat dit wat nou vir hulle oonskynlike bedreiging inhou in die toekomst vir hulle redding gaan beteken nie. Hulle het geen idee dat hy achter die skerms bezig is om te beplan vir die toekomst, zodat mensen kan oorleef in die toekomst nie. En Here, ons leven in een tijd wat vol vrae is en vol onzekerhede en vol skrikwekkendhede, vol angst. En ons weet niet of dit wat ons nou bang maak, of daarin eindelijk in die toekomst voor ons iets goeds daaruit gaan kom nie. Het is moeilijk om dit te geloven. Het is moeilijk om dit te weten. Maar al wat ons kan weten en al waaraan ons kan vasthou, is dat ons samen met die pad stap. En nie wat wel die toekomst ken, loop vandaag samen met ons die pad. En die zal ook in die toekomst, wat ook al daar mag gebeuren, daar wees. Heer, ek denk terug aan my ou sonnaarskool daar en daar die een ding wat ons uit ons kop uit ons geleer het, wat ik ook niet halfpad kan onthou, maar die Heidelbergse katechismus, wat is jou enigste leven, jou enigste troos in leven en dood? En my enigste troos in leven en dood is dat ik niet aan mijzelf nie, maar aan mijn verlosser Jesus Christus behoort. En dit is dikwijls maar woorden wat ons onthou, en ons kinders daar laat herinner, en woorden wat ons daar ook soms te lichtelijk opneem. Maar in onzeker tye krijg daar die woorde een soort gewichtigheid. Het is bevrijdend om te weten dat ons niet aan onszelf behoort nie. Het is bevrijdend om te bely dat ons net aan nie behoort. En daarvoor sê ons dankie. In die naam van Jesus, ons verlosser. Amen.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now secures. He will my shield and portion be as long as life endures. When we're Ons almagtige Vader, dankie dat ons kan stil raak by u woord vanoggend en kon luister na u stem. Deur middel van ons dankoffers, sê ons dankie vir elke dag se seëninge, sonskyn, wind, reën en voëls wat sing en die lig wat ons inasem elke dag. Dankie vir u stem deur middel van weerlig, wind wat waai, branders van die see. Dit laat ons net weer besef hoe magtig u is en wie in beheer is van ons lewens. Here, ons eer u en ons prys u tot in ewigheid. Amen. Ek glo aan God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus se eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.
ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die krachtige gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees en bly. Amen.